Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom by Marula Media. Die moord en verkrachting beskuldigde Amber Hughes kon Donderdag weer nie getuig nie, die keer omdat sy glo weens die gebruik van medikasie te lomerig sou wees. Die 25-jarige kleuterskoolonderwyseres staan tereg vir die moord en verkrachting op Nada Jane Chalita, haar gewese lewensmaat se 4-jarige dogtertjie. Hughes, wat in aanhouding is, het 'n abses in haar mond en kon ondanks herhaaldelike besoeke aan 'n hospitaal steeds nie 'n tandarts sien nie. Die saak word volgende week hervat. Die Solidariteit het van deze week ook 'n memorandum oor die Suid-Afrikaanse regering se rasbeleid by die Europese Parlement ingedien. Die memorandum het ten doel dat die Europese Unie en sy lidlande sekere eise aan Suid-Afrika oor die uitfasering van raswette stel. Sekere van Solidariteit se kernprobleme met die Suid-Afrikaanse regering se rasbeleid word in die memorandum uitgelig. Die organisasie sê hy wil sien dat onbillike rassediskriminasie eindig en na jare se pogings om in Suid-Afrika oplossings te vind, neem hulle ook die stryd na die res van die wêreld. Een van die grootste voorvalle van massavergiftiging het eintlik ook tot die grootste gesamentlike reddingspoging van aasvoëls nog in die Kruger Wildtuin gelei. Meer as 120 aasvoëls is Maandag dood aangetref nadat stroopers 'n olifantkarkas met vermoedelik landbouplaagdoder vergiftig het. Die liggaamsdele van die voëls word dan op die swartmark verkoop. Die gebruik van gif is 'n groeiende probleem. In die jongste voorval is 84 aasvoëls minstens lewend gevind en danksy die buitengewone spanpoging tussen verskeie instellings kon die meeste van die voëls gered word. Minstens 123 aasvoëls het egter gevrek, waaronder witrug aasvoëls, kraansaasvoëls en 'n swart aasvoël. En die Afrikaanse komedie Die Kwiksilwers het 'n groot mylpaal behaal en die grootste debuut vir 'n Afrikaanse rolprent by die plaaslike loket gemaak sedert die COVID-19 pandemie. In die goedvoel rolprent wat op verlede jaar se Silverskermfees die prys as die gehoor se gunsteling fliek ingeoes het, onderneem vier bejaarde vriendinne 'n reis deur die Karoo om 'n meteoorreën op Sutherland te beleef. Die karakters word vertolk deur vier gewilde veteraan aktrises en Die Kwiksilwers is vermaak vir die hele gesin. Dit is nog tot Sondag op die silwerdoek te sien. Lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za. Moenie vergeet nie, ons vier vandag Afrikaans se 100ste verjaardag as amptelike taal. Geluk, Afrikaans.